Goeiedag julle. Ons gaan nou 'n tyd in hier na Goeie Vrydag toe waar ons fokus spesifiek op Jesus se lyding. En ek dink iets van sy kruiswoorde verwoord wat hy beleef het. Woorde soos, ek het dors, Eli, Eli, lama sabachthani, my God, waarom het U my verlaat? Sy gebed in die tuin van Getsemane, laat hierdie lydingsbeker by my verbygaan. Dis alles iets wat iets verwoord van die intensiteit van sy lyding. Daar is een gedig wat my altyd bybly, 'n gedig wat professor Cas Vos geskryf het, wat iets verwoord van Jesus se lyding. Iets verwoord van sy worsteling in hierdie tyd. En dit is gebaseer op Psalm 23, 'n Psalm aan wie ons gewoonlik vashou wanneer dit met ons swaar gaan. 'n Psalm wat iets sê van, God is my herder, ek kom niks kort nie, hy lei my na groen weivelde, hy lei my na stille waters, hy is die een wat my soos 'n eregas behandel. Maar ek wil graag vandag, omdat ons juis iets van hierdie lyding van Jesus moet ervaar, vir julle professor Cas Vos se gedig lees, die Here is nie my herder nie. En dit is uit die oogpunt van Jesus. Kom ons luister. Die Here is nie my herder nie. Die Here is nie my herder nie, ek kom alles kort. Hy lei my na leegtes, laat my bloed sweet, bring my na 'n woestyn, sonder manna se genade op duinende duine. Hy lei my op omweë om sy verlore eer te soek. Ek kruip deur donker dieptes, my hart skommel bang. U het U hand teruggetrek, ek kyk vas teen U rug. U laat my aan 'n kruis hang, terwyl my vyande koggel. U ontvang my soos 'n rower, ek is oorlaai met skuld. Al slaan U stilte my stom, sal ek na U bly roep, ek, U weggooi lam. Soos julle kan hoor, iets van Jesus se worsteling, iets van sy lyding, word eintlik raak gevat in hierdie woorde. Hy is eensaam, alleen, God verlate. Hy word gelei na die woestyn. Hy het dors. Niks wat ek en jy beleef van God in Psalm 23 nie, ervaar hy juis. Hy ervaar God verlatenheid. Hoekom? Sodat ek en jy nooit God verlate hoef te wees nie. En as 'n mens iets daarvan begin verstaan in hierdie Paastyd, in hierdie Goeie Vrydagtyd, dan besef 'n mens, God het deur lyding gegaan. Hy het iets ervaar sodat ons nie daardeur hoef te gaan nie. Hy het die dood oorwin sodat ons kan opstaan tot 'n nuwe lewe. Kom ons bid saam. Almagtige God, Hemelse Vader, Here, ons dank U dat ons in hierdie tyd die lyding van Jesus kan herdenk. 'n Tyd wat Jesus ingegaan het, wat vir hom intense lyding was, onsekerheid. En dankie Vader dat ons mag weet dat hy hierdeur gegaan het, 'n Godverlatenheid deurgegaan het, sodat ons as gelowiges nooit God verlate hoef te wees nie. Dankie dat ons mag weet dat U ons goeie herder is, dat U ons bystaan, lei selfs deur die dal van doodskade weer, en dat ons kan tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus, ons verlosser. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, deel hierdie evangelie met ander. Dan wil ek julle ook graag uitnooi na ons geleenthede by die kerk. Ons het die Via Dolorosa by die kerk, by die tradisionele gebou. Dit begin so 6:00, hou gerus sosiale media dop. En dan natuurlik hier in Harties het ons ook donderdag aand, so pre-Paase
erediens wat ons gaan hê, en dit is tipies in die pop-up styl, en ons gaan dit nogal 'n redelike spesiale geleentheid maak. Dit is hier by Peck & Manor, net hier naby Caribbean waar ons dit gewoonlik hou. Ons sien uit om julle by hierdie geleenthede te sien. Vrydagoggend 8:30, natuurlik die tradisionele nagmaal wat ons gaan hou by ons gemeente, en dan natuurlik Sondagoggend 8:30, Opstandingssondag, waar ons die lig vier wat deurbreek in die graf. Tot 'n volgende keer.